Kom ons buig ons hoofde voor die Here. Ja, Here, ons is absoluut bewus daarvan dat ons U Gees nodig het om vir ons die woord oop te breek. Dat ons die woord kan lees tot ons blou in die gesig is, dat ons teksverse kan memoriseer en al hierdie dinge kan doen. Maar dit alleen die Heilige Gees is wat ons lewend maak en wat ons in staat stel om die woord te gehoorsaam. Maak ons harte ontvanklik, Here. Open ons ore, sodat ons sal hoor. Ons vra dit in U naam. Amen. Johannes16 van vers 12 af. Die afgelope tyd waaroor het ons gesels oor dat as jy 'n kind van die Here is, dat jy lyding sal deurgaan. En dan het ons gesê, die rede vir hierdie dat ons lyding sal deurgaan, is dat ons lewens wat die Gees inwoon, dat ons die wêreld sal aankla van sonde, geregtigheid, komende oordeel. En net na dit, begin vers 12 dan, om verder vir ons die werking van die Heilige Gees te verduidelik. Vers 12, nog baie dinge het ek om aan julle te sê, maar julle kan dit nou nie dra nie. Maar wanneer hy gekom het, die Gees van die waarheid, sal hy julle in die hele waarheid lei. Want hy sal nie uit homself spreek nie, maar alles wat hy hoor, sal hy spreek en die toekomstige dinge aan julle verkondig. Hy sal my verheerlik, omdat hy dit sal neem uit wat aan my behoort en aan julle verkondig. Alles wat die Vader het, is myne. Daarom het ek gesê, dat hy dit sal neem uit wat aan my behoort en aan julle verkondig. Net tot sover. Ongelooflike ryk gedeelte van vers 12 af. Die disippels se taak gaan wees om in hierdie wêreld vir mense te vertel van Jesus Christus. Om te lewe soos kinders van die Here. En in hierdie wêreld en die taak wat op hulle gelê word, om ook die wêreld aan te kla. Dat hulle lewens die wêreld gaan aankla. Dat die manier is hoe hulle gaan leef, vir mense gaan aankla van sonde, geregtigheid, komende oordeel. In dit is dit nodig dat hulle moet weet dat hulle die Gees nodig het. Dat hulle nie sonder die Heilige Gees dit kan doen nie. Jesus begin hierdie gedeelte om vir hulle te sê, hy het nog baie om vir hulle te vertel. Maar dat hulle dit op hierdie stadium nog nie kan hanteer nie. Omdat die Heilige Gees in hulle lewens nog nie is nie. Hulle is al klaar lewendig gemaak, maar die Gees is nog nie in hulle nie. En omdat die Gees nog nie in hulle is nie, is hulle nog nie in staat om alles te hanteer wat daar vir hulle moet vertel word. Ons sien dit hoe ongelooflik dit is op Pinksterdag. Op Pinksterdag begin hulle dinge te vertel en dinge te leer wat net ongelooflik is. Bevestiging van in die Ou Testament uit wat die Heilige Gees vir hulle oopmaak en wat vir hulle mense leer op Pinksterdag. So die Heilige Gees sou kom en vir hulle oopmaak die dinge wat hulle op daai stadium nog nie kan verstaan nie. En die dinge wat nog te diep is vir hulle, kan alleenlik deur die Heilige Gees oopgemaak word vir hulle. Daarom die Ou Testamentiese persoon, die profeet en die koning, het alleenlik koning gewees en gelei en was alleenlik profeet onder die mag van die Heilige Gees. En dit wat hulle openbaar gemaak het vir die mense was onder die Heilige Gees se leiding. En daarom het die disippels hierdie Heilige Gees nodig gehad om hulle te leer. Niks wat die Bybel vir ons vertel sal verstaan word deur die gelowige sonder die werking van die Heilige Gees. Kom ek maak wys vir julle hierdie teksgedeelte wat vir my dit so duidelik maak. Efesiërs 3. Kom ons maak ons by ons by Efesiërs 3. Efesiërs 3 van vers 14 af. Om
Om hierdie rede buig ek my knieë voor die Vader van ons Here Jesus Christus, van wie elke geslag in die hemel en op die aarde sy naam ontvang, dat hy aan julle mag gee die rykdom van sy heerlikheid, om met krag versterk te word deur sy Gees in die innerlike mens. So wat kom die Heilige Gees doen? Hy kom versterk my innerlike mens, sodat iets sal gebeur. So die Heilige Gees se werking in my lewe is om my van binne af te versterk, sodat iets kan plaasvind. Sodat Christus deur die geloof in julle harte kan woon. Sodat Christus in julle harte kan woon deur die geloof. Julle wat in die liefde gewortel en gegrond is. En dan, wat doen hy dan verder? Dis vir my wonderlik. Luister na vers 18. En julle in staat kan wees om saam met al die heiliges ten volle te begryp wat die breedte en die lengte en die diepte en die hoogte is, en die liefde van Christus te ken wat kennis oortref, sodat julle vervul kan word tot al die volheid van God. Die werking van die Heilige Gees om vir jou oop te maak en te laat verstaan wat is die breedte, die lengte, die diepte, die hoogte van Christus se liefde wat alle kennis oortref. So dit gaan nie oor net hier en jy by verstand om die Bybel te lees en om die Bybel te probeer verstaan nie. As dit nie die Gees is wat vir my oopbreek, die ongelooflike liefde van Christus nie, sal ek nooit in liefde teenoor hom kan lewe. Dis die werking van die Heilige Gees. Die werking van die Gees is om dit vir my oop te maak. So dit gaan nie oor iemand wat net die kennis het nie. Dis iemand wat die Gees in hom het, van die Gees maak lewend. Die Gees maak nuut, sodat ek kan verstaan wat Christus vir my kom doen het. Kyk na vers 20. En aan hom wat mag het om te doen ver bo alles wat ons bid of dink, volgens die krag wat in ons werk. Wat is die krag wat in ons werk? Die Heilige Gees. So wat sal die Heilige Gees in my kom doen? Hy sal veroorsaak dat ek meer kan doen as wat ek ooit dink of droom of enigiets anderste, want die krag wat in my is, sal my lewendig maak en sal maak dat ek gehoorsaam aan Christus sal wees en vir hom sal kan lewe. Sonder die Gees se krag sal ek nie in staat wees om dit te doen. Krag van die Heilige Gees. Die krag van die Heilige Gees stel my in staat om Christus gehoorsaam te wees in my lewe. Dis waaroor die krag van die Gees gaan. So as iemand wil weet, het ek die krag van die Gees in my lewe, dan moet die antwoord wees, is ek besig om te lewe volgens die woord. Ons gaan later daarby uitkom. Maar dis die teken dat die Gees in my is. Nou vers 22 sluit af van hom die heerlikheid in die gemeente in Christus Jesus, deur al die geslagte tot in ewigheid. Amen. Die ongelooflike werking van die Heilige Gees in ons lewens. En sonder die Heilige Gees is ons nie in staat om te kan doen wat God van ons vra nie. Maar die Bybel gaan verder in hoofstuk 16 en hy sê, wanneer hy kom, die Gees van die waarheid, hy is die Gees van die waarheid. Dis interessant. Hoe elke eienskap van die drie-eenheid bevestig ook die eienskap van die ander van die drie-eenheid. Hy sê hy is die Gees van die waarheid. Hy sal kom getuig van die waarheid. Luister wat sê Jesus van homself in Johannes16 vers 6. Jesus antwoord hom, ek is die weg en die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader toe behalwe deur my nie. Wat sê Jesus van homself? Ek is die waarheid. Wat kom die Heilige Gees? Wat is die eienskap van die Heilige Gees? Wat kom hy doen? Hy is die Gees van die waarheid. Dit wat hy kom getuig is die waarheid. Johannes 8 vers 31 sê, en Jesus sê vir die Jode wat in hom geglo het, as julle in my woord bly, is julle waarlik my disippels, en julle sal die waarheid ken, en die waarheid sal julle vrymaak. Dis die kennis van Christus, dis die kennis van die waarheid, wat die Heilige Gees kom bewerkstellig in my lewe, veroorsaak dat ek as sy kind begin die waarheid, begin hom te leer ken, en hoe meer ek hom ken, hoe meer wandel ek in die woord, as gevolg van die Heilige Gees wat in my werk.
Die waarheid sal in my lewe na vore kom, want dit is die Gees se werk om my te lei in die waarheid. Een van die grootste dinge vandag in die kerk is, ons moet vir mekaar afvra, as ons sê dat die Heilige Gees in ons is, dan behoort die kerk die beeld te wees van wat? Van die waarheid. Van mense wat in die waarheid wandel. Die manier hoe jy lewe, die manier hoe jy praat, is iemand wat in die waarheid lewe, in die waarheid handel. En daarom, omdat die Gees in ons is, sal ons kan onderskei wat die waarheid is en wat die leuen is. As die Gees in my kom woon, sal ek onmiddellik weet, dit is die waarheid en dit is die leuen. Selfs iemand wat pas tot bekering kom, en hy's 'n baba in die geloof, al verstaan hy nie die volheid van wat die woord sê nie, omdat die Gees in hom is, sal hy kan onderskei, dit is die waarheid en dit is die leuen. Hy sal nie verder daaroor kan weet hoekom dit so is nie, maar hy sal weet, dit is die waarheid en dit is die leuen. Eenvoudig om te verduidelik. 'n Klein babatjie, wat weet hy beter as enigiets anders as hy na luister? Hy ken sy ma se stem. Hy ken sy ma se stem. As daar iemand anders, 'n ander vrou op hom vashou en sy praat met hom, hy sal nie weet waar hierdie vrou vandaan kom nie. Hy sal nie weet wat haar naam is nie. Hy sal nie weet of sy eintlik goed of sy eintlik sleg is nie. Al wat hy weet is, dis nie my ma nie. Nou kyk na hierdie gedeelte in 1 Johannes 20. Kom ons blaai gou soontoe. 1 Johannes 20. In Johannes 2 vers 20. In Johannes 2 vers 20. In Johannes 2 vers 20. Luister wat sê hierdie gedeelte. En julle het die salwing van die Heilige en julle weet alles. So julle het die salwing van die Heilige Gees en julle weet alles. Beteken dit as jy tot bekering kom dat jy alles weet? So waaroor is hy besig om te praat? Belangrike konteks. Kyk na vers 18 af. Vers 18. Kinders, dit is die laaste uur en soos julle gehoor het dat die antichrist kom, bestaan daar ook nou baie antichriste, waaruit ons weet dat dit die laaste uur is. Hulle het van ons uitgegaan, maar hulle was nie van ons nie, want ons, as hulle van ons was, sou hulle by ons gebly het, maar dit moet aan die lig kom dat hulle nie almal van ons is nie. En julle het die salwing van die Heilige Gees en weet alles. Wat sal hulle weet, wat die res nie geweet het nie, wat die kerk verlaat het? Wat is die waarheid? Wat is die antichrist? Die een wat praat, wat nie praat vanuit Christus uit nie, en wat is die persoon wat werklik waar die waarheid praat? Wanneer is die boodskap van Christus teenwoordig? Wie sal dit weet? Elke persoon wat die Heilige Gees in hom het. Soos iemand nie kan onderskei tussen wat uit die wêreld uit is en wat uit Christus uit is, as dit in die kerk teenwoordig is nie, as jy nie die onderskeidingsvermoë het nie, is wat nie teenwoordig in jou lewe nie. Die Heilige Gees. So, en julle het die salwing van die Heilige Gees en julle weet alles, julle weet wat die waarheid is. Hierdie ouens wat die kerk verlaat het, vers 19, hierdie ouens wat die kerk verlaat het, die teken dat hulle die kerk verlaat het, was dat hulle nooit die Gees in hulle gehaat het nie, want as hulle die Gees in hulle gehaat het, sou hulle geweet het, wat is die waarheid en wat is die leuen. En hulle het die kerk verlaat en hulle het agter die antichrist aan beweeg, of agter enigiemand wat iets leer en stryd met die were, het hulle verlaat, omdat hulle nooit die Gees in hulle gehad het. Nou kyk nou verder, hy praat dan verder oor die hele ding van die antichrist is 'n leenaar. Vers 22, wie is die leenaar? Behalwe hy wat hom ken dat Jesus die Christus is. Dit is die antichrist wat van die Vader en die Seun loon. Elkeen wat die Seun loon, het ook nie die Vader nie. En dan kyk na vers 27. En die salwing wat julle van hom ontvang het, bly in julle, dis die Gees, nie? Die Gees bly in julle.
en julle het nie nodig dat iemand julle leer nie, maar soos dieselfde salwing julle aangaande alles leer, so is dit ook waar en geen leuen nie. En soos die julle geleer het, so moet julle in hom bly. Teksvers wat beteken? Kom sê eerstens wat dit nie beteken nie. Dit beteken nie dat as jy kind van die Here is, dat jy alles weet nie. Nou het jy nie iemand nodig wat jou leer wat die woord sê nie. Glad nie. In die konteks van die hele gedeelte is wat, jy het nie nodig dat iemand vir jou leer oor wat is die waarheid en wat is die leuen nie. Jy sal dit sien en jy sal dit weet. En dis waaroor dit gaan. Moet ek verder geleer word deur iemand wat die woord verkondig? Absoluut, die Bybel is vol daarvan. Daar's leraars. Daar's evangeliste, daar's mense wat julle in die woord sal leer. Maar jy as iemand wat deur die Gees lewendig gemaak is, wat die Gees in woon, jy sal kan onderskei wat die waarheid is en wat die leuen is. So die Gees wat in my kom woon, hy maak vir my bewus van wat die waarheid en die leuen is. Hoekom? Want hy is die Gees van die waarheid. So as jy na Johannes kyk, en Johannes sê vir jou, Johannes16 sê vir jou dat hy die Gees van die waarheid is, dan beteken dit dat jy in jou lewe onmiddellik sal optel wanneer iets die leuen is en wanneer iets die waarheid is. Al wat jy moet doen is gehoorsaam. Luister daarna. Die oomblik as iemand besig is met die leuen te verkondig, hardloop daarvan af weg. Want is die Heilige Gees wat jou dit bewus gemaak het. Die psalmdigter sê, daarom is dit so belangrik, Psalm 25 vers 5 sê, die vraag en die oproep van die psalmdigter sê is, lei my in u waarheid, u leer vir my, want u is die God van my heil, u verwag ek die hele dag. Nie mooi nie, lei my in u waarheid. Ek soek nie die wêreldse waarheid. Ek soek nie die waarheid van mense wat dinge by die Bybel sit nie. Ek soek u waarheid. En hy sê, lei my in u waarheid en leer my, want u is die God van my heil, u verwag ek die hele dag. So, wat is die manier wat die Heilige Gees my gaan lei in die waarheid? Wat gaan die Heilige Gees gebruik om my te lei in die waarheid? En hier is waar baie mense die pad totaal byste raak. Daar's hierdie idee, dat as ek die Heilige Gees in my het, gaan die Heilige Gees op 'n stadium in 'n harde stem of wat ook al vir my sê, dit is wat God van jou wil hê. Terwyl die Heilige Gees kom vertel vir ons dat hy die getuie is van die waarheid en hy doen dit vanuit dit wat hy alreeds gehoor het. Wat hoor hy? Wat vertel hy ons? Kyk nou na Timoteus. In 2 Timoteus. 2 Timoteus. Hoe sal die Heilige Gees my leer in die waarheid? Hoe sal hy my onderrig in die waarheid? Vers 16 sê 2 Timoteus 3 vers 16, die hele skrif is deur God ingegee, of is gegee vir ons. Die hele skrif is deur God gegee. Die woord daar in die Grieks het te maak, hy het dit geblaas, nie? Hy het dit geblaas. En is nuttig tot lering, weerlegging. So hy leer my, die woord sal my leer, dit sal weerlê, enigiets wat verkeerd is, sal hy weerlê, dit is nie reg nie, tot regwysing. Dit is verkeerd, moenie dit doen nie, tot onderwysing, om my te help in my pad van groei, in die geregtigheid, dit wat reg is, dit wat God wil hê van jou lewe, sodat die mens van God volkome kan wees vir elke goeie werk, volkome toegerus. So wat is die taak van die Heilige Gees? Hy is die Gees wat my lei in die waarheid, want hy is die Gees van die waarheid. Wat gebruik die Gees om in my lewe my te laat groei? Die woord. Die woord. Die Gees bevestig die woord. Want die Gees, die woord is alles wat ek nodig het. Maar ek kan dit nie verstaan sonder die Gees wat in my is nie. Die oomblik as die Gees in my is,
dan kom bevestig en hy breek vir my die woord oop. Nou, wie wat vir my so mooi? Die disippels, nadat hulle die Heilige Gees ontvang het, dan begin hulle te preek. En as hulle preek, is dit ongelooflik hoe hulle uit die Ou Testament uit dinge uitkom haal wat al reeds daar gestaan het. Dit is klaar daar geskrywe en hulle kom en hulle vat dit en hulle maak dit oop vir die res van die mense, want die Gees het dit vir hulle oop kom maak. In Handelinge 15 vind ons iets so 'n gedeelte. Kyk na Handelinge 15. Die kerk het 'n probleem. Moet die mense besny word? En die afvaardiging Paulus hulle kom na die gemeente toe sê, wat sê die kerk? Moet iemand besny word as hy tot bekering kom? Handelinge 15. En nadat hulle geswyg het, antwoord Jakobus en sê, broeders, luister na my. Simeon het vertel hoe God in die begin uitgesien het om 'n volk uit die heidene vir sy naam aan te neem. En hiermee stem die woorde van die profete ooreen soos geskrywe is. Dit is baie mooi. Petrus het nou net vertel wat in hulle lewens gebeur het. Wat het Christus vir hulle kom wys rondom die heidene? Petrus het na Cornelius toe gegaan. En Cornelius kom tot inkeer en wat ontvang hy? Die Heilige Gees. En Petrus vertel dit vir hierdie groep mense en daarna kom Jakobus wat die leier was daar in Jerusalem en hy sê die volgende, hy sê, wie wat mense? Dit wat gepraat word hier oor die heidene is iets wat ooreenstem met wat die Bybel al klaar sê. Die Bybel het dit klaar gesê. Luister wat staan daar. En hiermee stem die woorde van die profete ooreen soos geskrywe is. Daarna sal ek terugkom en die vervalle hut van Dawid weer oprig en wat daarvan verwoes is, sal ek weer oprig en dit herstel, sodat die oorblyfsel van die mense die Here kan soek. En al die nasies oor wie my naam uitgeroep is, spreek die Here wat al hierdie dinge doen. Al die nasies. Was dit gewees dat die apostels op 'n stadium 'n nuwe openbaring gekry het, dat God al die nasies deel gaan maak van die hut van Dawid? Nee, dit was iets gewees wat vanuit die Ou Testament al reeds openbaar is. En daarom as die Bybel sê in Timoteus dat die hele skrif is deur God geblaas, dan watse deel van die skrif praat hulle van? Die Ou Testament. Hulle nog nie die hele Nuwe Testament gehad nie. So hulle praat van die Ou Testament. Nou kom Jakobus en hy vat in die Ou Testament uit en hy sê, mense, dit is wat God nog altyd geleer het. Die heidene nasies wil hy deel maak van die huis van Dawid, want hy is die een wat uit die huis van Dawid uitkom, wat die heidene nasies sal insluit. Almal oor wie sy naam uitgeroep is. En daarom weet ons, dis die Heilige Gees se werk, van die Heilige Gees breek die woord oop, sodat die gelowige dit kan verstaan, sodat die gelowige kan verstaan, waaroor gaan dit, dat die Ou Testament en die Nuwe Testament is een. Die Nuwe Testament bevestig dit wat die Ou Testament verkondig het. Die Heilige Gees het nie vir hulle nuwe goeders kom bring nie. Hy die Ou Testament kom vir hulle oopmaak, oopbreek. Want die hele Ou Testament het gegaan oor Christus. Dis belangrik. Die hele Ou Testament gaan oor Christus. Dit is baie ongelooflik. Jy kom in die Nuwe Testament en die hele tyd bring die Heilige Gees vir die apostels wat skrywe, maak hy dit vir hulle duidelik en hulle skryf dit neer, dat alles in die Ou Testament wys hier na Christus. Alles gaan oor Christus. Tot die rots. Die rots in die woestyn. Die rots in die woestyn wat hulle water gee, kom Paulus en hy skryf oor die rots in die woestyn en hy sê, die rots is Christus. Alles wat die Ou Testament na verwys het, het die Heilige Gees gekom en kom oopmaak en vir ons vertel, dit gaan alles oor Christus.
En dis hoekom, as jy nou na Johannes gaan, wat hy alreeds oor die Heilige Gees vertel het, wat Christus vir ons vertel het oor die Heilige Gees, staan daar, maar die trooster, hoofstuk 14, vers 26, maar die trooster, die Heilige Gees, wat die Vader in my naam sal stuur, hy sal julle alles leer, en sal julle herinner aan alles wat ek vir julle gesê het. Sal julle herinner, julle sal dit onthou, sal vir julle oopgebreek word. Hoofstuk 15 vers 27, Jesus praat weer oor die Heilige Gees. Hoofstuk 15 vers 27. Maar as die trooster gekom het, wat ek vir julle van die Vader sal stuur, die Gees van die waarheid, wat van die Vader uitgaan, sal hy van my getuig. Hy sal van my getuig. En nou kom ons by 'n baie belangrike gedeelte. Hy sal van my getuig. Wat sê die gedeelte in hoofstuk 16 van Johannes? Kom ons blaai gou weer terug, Johannes 16. Vers 13, maar wanneer hy gekom het, die Gees van die waarheid, sal hy julle in die hele waarheid lei, want hy sal nie uit homself spreek nie, maar alles wat hy hoor, sal hy spreek en die toekomstige dinge aan julle verkondig. Dit wat toe kom, gaan hy aan julle verkondig. Hy sal my verheerlik. Hy sal my verheerlik, omdat hy dit sal neem uit wat aan my behoort en aan julle verkondig. Hy sal my verheerlik. Wat is die taak van die Heilige Gees? Dis baie interessant. Baie keer het ek al gehoor, mense sê vir jou, wie wat, julle praat te min van die Heilige Gees. Julle verheerlik die Heilige Gees te min. Het jy dit al gehoor? Jy praat te min van die Heilige Gees, julle verheerlik die Heilige Gees te min. Terwyl die Bybel vir ons leer, dat die Heilige Gees se taak is, wat? Om vir wie te verheerlik? Hoor julle nie lekker nie. Christus te verheerlik. Christus te verheerlik. Wat is dis die beeld? Wat is dis die aanduiding dat 'n kerk die Gees daar teenwoordig is in die prediking? As wat gebeur? As Christus verheerlik word. As Christus verheerlik word. Ek dink een van die grootste probleme met die hele ding van rondom die Heilige Gees is dat baie mense maak asof die Heilige Gees kom om jou te verheerlik. Want is al hierdie kragspeletjies waarmee mense die Heilige Gees hulle verheerlik en hulle raak groter en hulle raak wonderliker. Terwyl die Heilige Gees se taak is wat? Is om Christus te verheerlik, om Christus groot te maak. Die kerk waar die Heilige Gees teenwoordig is 'n kerk waar Christus groot gemaak word. As Christus nie groot gemaak word in jou kerk nie, weet verseker dat die Heilige Gees nie teenwoordig is nie. Die oomblik as 'n persoon groot gemaak word, die prediker groot gemaak word, 'n individu groot gemaak word in die kerk, is dit nie die Heilige Gees wat dit doen nie, want die Heilige Gees se taak is om Christus meer te maak en Christus groot te maak. Jesus kom vertel ons wat is sy taak. Wat het hy kom doen? In hoofstuk 5 vers 23. Sodat almal die Seun kan eer, net soos hulle die Vader eer. Wie die Seun nie eer nie die Vader wat hom gestuur het nie. As jy nie besig om Christus groot te maak in jou lewe nie, is jy besig om die Vader groot te maak in jou lewe nie. Die twee is een. En dan hoofstuk 17 vers 1. Hoofstuk 17 vers 1 van Johannes. Dit het Jesus gespreek en hy het sy oë na die hemel opgehef en gesê: Vader, die uur het gekom, verheerlik u Seun, sodat u Seun u ook kan verheerlik. Die verheerliking gaan oor die Seun moet verheerlik word sodat die Seun die Vader sal verheerlik. Jesus se hele taak is terwyl hy op aarde was, hy het gesê ek het gekom om my Vader te verheerlik. Ek is gehoorsaam aan my Vader in alles.
Johannes 17 vers 4. Ek het u verheerlik op die aarde. Die werk wat u my gegee het om te doen, het ek volbring. Wat het Jesus kom doen? Hy het die Vader kom verheerlik op aarde. Hoe het hy dit gedoen? Kan jy onthou hoe het hy dit gedoen? Hy het alles kom doen presies hoe die Vader gesê het hy moet doen. En deur dit wat hy kom doen het, presies hoe die Vader vir hom vra om te doen, daardeur het hy vir die Vader verheerlik. En nou, wat gaan die Gees kom doen? Gaan die Gees kom om homself vir ons bekend te stel en homself te verheerlik dat ons hom sal aanbid. En die Gees kom om vir Jesus te verheerlik. Vir Jesus groot te maak. Is die Heilige Gees een van die drie eenheid? Absoluut. Is hy God? Absoluut. Maar sy taak, net soos Jesus se taak was om die Vader te verheerlik, om die Vader gehoorsaam te wees, so word die Gees gestuur om die Seun te verheerlik. En God se plan vanaf die ewigheid was dit so beskik dat elkeen van die drie eenheid 'n bepaalde taak het. En die Seun onderwerp hom aan die Vader om die Vader te verheerlik en die Gees onderwerp hom om die Seun te verheerlik. Die Heilige Gees wat in my kom woon het die taak in my lewe en Christus moet verheerlik word. Die opbou en die verheerliking van Christus. Daarom waaroor gaan die Bybel? Die Bybel gaan oor Christus. Dit maak Christus groot. Dit maak my minder, dit maak my niks en dit maak Christus groot. Dit verheerlik Christus. Daarom in Efesiërs, skien jy gou na kyk, Efesiërs 2 vers 19 tot 22. Efesiërs 2. Efesiërs 2 vers 19 tot 22. Hy skryf vir die kerk en hy sê vir hulle, soos julle dan nie meer vreemdelinge en bywoners nie, maar medeburgers van die heiliges en huisgenote van God. Gebou op die fundament van die apostels en die profete, terwyl Jesus Christus self die hoeksteen is. So waaroor gaan die fundament wat die apostels en die profete is? Waaroor gaan dit? Wie is die hoeksteen? Jesus Christus. Gaan oor Jesus Christus. Die fundament is daar gelê, die fundament is gelê deur die apostels en die profete. Hoe het hulle dit gelê? Deur die krag van wie wat dit voor hulle oopgemaak het? Die Heilige Gees. So die Heilige Gees is die een wat vir die apostels en die profete dit oopgemaak het sodat hulle die fundament kan lê dat alles gaan oor Jesus Christus wat die hoeksteen is. Dis wat hulle kom doen het. Vers 21, en wie die hele gebou goed saamgevoeg, verrys tot 'n heilige tempel in die Here, in wie julle ook saam opgebou word tot 'n woning van God in die Gees. In die Gees. So wat is die Gees se werk in my? Hy kom en hy lê die fundament. Deur die apostels en die profete, hulle is geïnspireer deur die Heilige Gees, hulle lê die fundament en hulle sê vir ons, die hoeksteen is Christus. Dit gaan oor Christus. Christus moet verheerlik word. En nou wat gebeur met die kerk? Wat is die taak van die Heilige Gees nou met die kerk? Hy kom en hy lê die bakstene bo op die fundament. En hy sê wat vir die kerk? Wat moet die kerk doen? Moet Christus verheerlik. Die taak van die kerk is om Christus groot te maak. Hoe sal hulle weet wat hulle moet sê? Hulle sal dit bou op die fundament van die apostels en die profete. Wat die Heilige Gees dit vir hulle oopgemaak het. En daarom is dit so belangrik, mense, dat ons moet aandag gee aan die woord van God wat ons het. Ek moenie aandag gee aan allerhande goeders wat mense vir my vertel en dagstukkies wat mense vir my vertel nie. Ek moet my fokus stel op wat sê die woord vir my, want ek gaan geoordeel word volgens die woord wat ek het.
Daarom in Hebreërs 2 van vers 1 tot 4 word dit baie ernstig vir die gemeente vermaan om maak erns met die woord. Kom ek lees dit vir julle van vers 1 af. Hebreërs 2 vers 1. Daarom moet ons des te meer ag gee op wat ons gehoor het, dat ons nie miskien wegdrywe nie. Want as die woord deur engele gespreek onwankelbaar was en elke oortreding en ongehoorsaamheid regverdig vergelding ontvang het, nou dit wys na die gebooie, nie? Die gebooie is kom gee vir ons deur die engele. Daar bo in die versoendeksel. Wat was bo op die versoendeksel gewees waar die 10 gebooie was? Wat was bo op dit gewees? 2 engele. 2 engele gewees. Nou, sê die gedeelte, as hierdie ding so belangrik was en dit was onwankelbaar en elke oortreding, elke persoon wat die wet oortree het, is gestraf. Vers 3 dan. Hoe sal ons ontvlug as ons so groot saligheid verontagsaam, wat nadat dit eers deur die Here verkondig is, nadat dit deur Jesus verkondig is, aan ons bevestig is deur die wat dit gehoor het? So die apostels het bevestig gegee wat hulle gehoor het van Christus. Terwyl God ook nog saam getuig het. Hoe het Christus saam getuig? Onthou, die apostels het vir ons kom vertel wat God sê, wat Christus sê. Hoe het die mense geweet dat die apostels die gesag het om te vertel wat God sê? Die Bybel sê dit. Terwyl God ook nog saam getuig het deur tekens en wonders. Wat het hy gedoen? Luister, kyk na daai gedeelte. Terwyl God ook nog saam getuig het. Wat beteken het Afrikaans? Julle almal wat Afrikaans verstaan. Wat beteken het? Wat beteken sal? Toekoms. Wat beteken ek is? Nou. Wat beteken ek het? Kan jy sien hoe amazing is Afrikaans? Baie belangrik. Nee, goed. Het. So wat het hy? Hy het deur tekens en wonders en allerlei kragtige dade en bedelinge van die Heilige Gees volgens sy wil. Wie se wil was geskied? Wie het dit gedoen op sekere mense dat daar kragtige dade deur hulle plaasgevind het? Wie het dit gedoen deur hulle? Die Heilige Gees. En wat het hy gedoen? Tekens, wonders en allerlei kragtige dade. Wanneer het hy dit gedoen? Verlede, hede of toekoms? Verlede. Hoekom het hy dit gedoen in die verlede om kragtige dade, wonderwerke en tekens vir hierdie mense te gee? Sodat wat kan plaasvind? Sodat ons kan weet wat het God getuig? Net soos die wet belangrik is, net soos die wet, as jy dit oortree het, is jy gestraf, moet jy baie pas op wat jy doen met die woord van God verder. Vers 4, kom ek herhaal dit weer. Terwyl God ook nog saam getuig het deur tekens en wonders en allerlei kragtige dade met bedelinge van die Heilige Gees volgens sy wil. So die Heilige Gees het gekom en het bevestig dit wat die apostels sê, kom van God af. Hoe weet jy dit? Van haar tekens en wonders gevolg, soos wat God dit wou gehad het, en hy bevestig, dit is my volgelinge. Kom ons vraag of mekaar die vraag af. Sou dit nog nodig gewees het, dat God 'n individu bevestig vandag, dat hy namens God praat? Ek meen, hier's Paulus. Paulus se kledingstukke word op mense gesit, hulle word genees, een na die ander toe. Sal die Heilige Gees vandag vir my, kom ons praat met my, net nou dink jy skuldig, so kom ons praat met my. Sal die Heilige Gees vandag vir Johan Louw dit toelaat dat hy kledingstukke op mense sit en hulle word genees? Hoekom nie? Hoekom nie? Christus gaan nie verheerlik word nie, absoluut. En die ander ding is, nou kan ek beginne dinge vir julle vertel wat nie in die Bybel staan. Want ek het die bevestiging van die Heilige Gees deur die wonderwerke en die tekens wat ek doen, dat ek staan namens God en ek praat.
En daarom sê die Bybel, dis in die verlede tyd, die woord is bevestig, dit is die waarheid, en is bevestig ook deur die Heilige Gees, deur wonderwerke en kragte, want die Gees wil bevestig, dit is God se woord. Want dis die Heilige Gees se werk. Die Heilige Gees is daar om te bevestig wat is God se werk, wat is die waarheid, sodat die kind van die Here die waarheid kan navolg en dan volgens kan lewe. Die Gees kom openbaar dit vir ons. Ek hoop is vir julle duidelik. So dit is belangrik om vir mekaar te sê, die Gees se taak is om die Seun te verheerlik. Die oomblik as enigiets anders te verheerlik word, is dit nie die Gees nie. So nou kan jy vir jouself afvra. Iemand vertel vir my dat die volgende ding vind plaas deur die heilige werking van die Heilige Gees. Dan vra jy vir jouself af, wie word verheerlik? Kan jy verstaan hoekom prediking so belangrik is? Want prediking sê, deur die dwaasheid van prediking word mense gered. En hulle word gered deur die krag van die Heilige Gees wat die prediking bevestig. Want die prediking is volgens die woord van God. Wat die Heilige Gees bevestig het deur tekens en wonders. As die Heilige Gees in my lewe is, en ek wil hiermee afsluit. As die Heilige Gees in my lewe is, ons het aan mekaar gesê, die Heilige Gees het gekom om wat te kom doen. Wat is die Heilige Gees se taak? Hy spreek die waarheid en hy kom vir Christus verheerlik. Nou dit daaroor. Die Heilige Gees kom dan en hy kom woon binne in my. Wat sal die eienskap wees van iemand wat gevul is met die Heilige Gees wat gekom het om Christus te verheerlik? Wat sal die teken wees van so 'n persoon waar die Gees in kom woon? Hy sal Christus verheerlik. Hy sal Christus verheerlik. Ek wil julle moet gou saam met my 'n paar gedeeltes net lees. Romeine, kom ons kyk Romeine 8. Romeine 8. Kyk van vers 10 af. Romeine 8 van vers 10. Maar as Christus in julle is, dan is die liggaam dood vanweë die sonde, maar die Gees is lewe vanweë die geregtigheid. En as die Gees van hom wat Jesus uit die dode opgewek het, in julle woon, dan sal hy wat Christus uit die dode opgewek het, ook julle sterflike liggame lewend maak deur sy Gees wat in julle woon. So julle liggame gaan lewend gemaak word deur die Gees wat in julle woon. Wat sal dan gebeur met hierdie Gees wat my lewend maak, my liggaam lewend maak? Daarom dan, broeders, is ons skuldenaars nie aan die vlees om na die vlees te lewe nie. Want as julle na die vlees lewe, sal julle sterwe, maar as julle deur die Gees die werke van die liggaam doodmaak, sal julle lewe. Want almal wat deur die Gees van God gelei word, die is kinders van God. Almal wat deur die Gees gelei word is kinders van God. Hoe weet ek iemand is 'n kind van God? Wat gebeur in sy lewe? Hy maak die vlees dood. Hy maak die vlees dood. In sy lewe begin hy nie meer te lewe vir wat sy vleeslike begeertes is nie, maar sy lewe is verander. Hy begin gehoorsaam aan die Heilige Gees te lewe. Kyk nou nog 'n gedeelte. Galasiërs 5. Galasiërs 5. Maar ek sê vir julle vers 16, Galasiërs 5 vers 16. Maar ek sê, wandel deur die Gees, dan sal julle nooit die begeerlikheid van die vlees volbring nie. So wandel in die Gees. Wandel in die Gees. Wandel saam met die Gees elke dag van jou lewe. Hoe wandel ek met die Gees? Ek is besig om
Die Bybel te lees. Besig om die Bybel te lees, besig om dit te oordink, besig om oor die tekste te dink wat die Heilige Gees vir my vanmôre gee. Dink daaroor, lewe daarvolgens. Vers 17, want die vlees begeer teen die Gees, en die Gees teen die vlees, en hulle staan teenoor mekaar, sodat julle nie kan doen wat julle wil nie. Hoekom doen ek nie wat ek wil nie? Wat gebeur? Dis die Gees wat in my woon, wat 'n stryd het teen die vlees, in my lewe. Vers 18, maar as julle deur die Gees gelei word, dan is julle nie onder die wet nie. En die werke van die vlees is openbaar. So, as ons die Gees in ons het, staan ons nog onder die wet? Nee. Ons is vrygemaak van die wet, deur Christus lewend gemaak word in ons. Nou is ons vry van die wet, ons is nie meer onder die wet nie. Maar nou wat gebeur in ons lewens, nou dat ons vrygemaak is? Wat begin ons te gehoorsaam? Die wet. Die wet. Wees my die mooiste ding nie. God, waarvoor ek sê my hele lewe gaan om hom te verheerlik. Hy sê vir my, wie wat Johan, ek hou van die volgende dinge. Dis waarvan ek hou. Nou wat gebeur met 'n kind van die Vader wat hoor dit is wat die Vader van hou? As ek vir hom lief is en ek wil hom verheerlik, wat gaan my van hou en my liefde nou word? Sy liefde, dit waarvan hy hou. Maar die mooiste ding, mense sê, ek sien nie aan die wet nie, daarom kan ek lewe soos ek wil. Hallo! So jy is nie gemaak, jy is lewendig gemaak, die Gees het in jou kom woon. En hy verander jou begeertes, en jou begeertes bly nog steeds dieselfde as wat die wêreld se begeertes is. 'n ander gees. Definitief die Bybelse gees nie. Want hier sê hy, vers 19, en die werke van die vlees is openbaar, naamlik, wat is die werke van die vlees? En hy het nou net gesê, daar's 'n stryd tussen die vlees en die gees. So jy doen nie meer dit wat die vlees nie, daar's 'n stryd tussen dit. Wat wil die vlees doen? Oorspel. Hoerery. Natuurlik enige seks buite kan huwelik, nie? Onreinheid. Ongebondenheid. Hy wil nie gebind word nie. Hy wil los wees. Lekker. Afgoderry. Towery, vyandskap, twis, jaloesheid, toornigheid, naaiwer, tweedrag, partyskap, afguns, moord, dronkenskap, brassery en al dergelike dinge waarvan ek julle vooraf gesê het, soos ek ook al vroeër gesê het, dat die wat sulke dinge doen, die koninkryk van God nie sal beerwe nie. So mense wat daai tipe van lewe lei, sal hulle die koninkryk van God beerwe. Nee, hulle sal nie. Want dit is 'n teken dat iemand nie die Gees in hom het. En dan, vers 22, maar die vrug van die Gees is wat? Liefde, blydskap, vrede, langmoedigheid, vriendelikheid, goedheid, getrouheid, sagmoedigheid, selfbeheersing. Teen sulke dinge is die wet nie. Maar die wat aan Christus behoort, het die vlees met sy hartsogte en begeerlikhede gekruisig. As ons deur die Gees lewe, laat ons deur die Gees wandel. Laat ons nie word soekers van ydelike eer, wat mekaar uittart en mekaar beny nie. Dis die wonderlike. Die wonderlike is die Gees wat in ons kom woon, veroorsaak dat net een persoon groot gemaak word in die kerk. Maak nie saak wat jou gawe is nie. Net een persoon word groot gemaak in die kerk. Nie jy nie en nie ek nie. Christus word groot gemaak. En Christus word groot gemaak omdat dit die Heilige Gees se werk is om Christus groot te maak en omdat hy in my lewe kom woon, daarom word dit ook my werk om Christus groot te maak in my lewe. Die vraag wat jy jouself moet afvra is, het jy die Gees in jou lewe? Het jy die Gees in jou lewe? Wat is die eienskap dat jy die Gees in jou lewe het? Hoe weet jy dat jy die Gees in jou lewe het? Is dit deur kragtoertjies? Wat doen die Gees? Die Gees veroorsaak dat jy gehoorsaam word aan die woord. Jy word verander. Jy lyk al hoe meer soos Christus. En wat gebeur in die Gees se werk in jou lewe? Wie word elke keer groter gemaak? Christus.
Want dit is waarvoor die Heilige Gees gekom het om Christus groot te maak. Hy kom woon binne in my en deur hy sy werking in my lewe word Christus groot gemaak. Ek bid dat dit elkeen van hierdie lewe so sal wees. Dat Christus groot gemaak sal word in jou lewe. Die manier hoe jy praat, die manier hoe jy optree en waaroor jy gesels. My liewe broer en suster, waaroor praat jy? Jou lewe moet gekenmerk word deur iemand wat praat oor Jesus Christus en Jesus Christus en hom alleen groot maak. Sterf in jouself. As die Heilige Gees, wat deel is van die drie-eenheid, homself in 'n posisie kom stel het, wat hy gekom het om vir Christus te verheerlik. Hoeveel te meer ons as nietige mense, behoort ons deur die werking van die Gees in ons hele lewens te sê, Here, mag ek minder word, sodat U meer kan word in my lewe. Amen. Kom ons buig ons hoofde. O Here, mag U meer gemaak word in my lewe. Mag U meer word en ek minder. By wedergeboorte, Here, bely ons dat ons gesterf het in onsself. En dat ons nuut gemaak is deur die Gees. Ons vervul is met die krag van die Heilige Gees wat binne in ons kom woon. Die Gees wat ons in staat stel om heilig te lewe, gehoorsaam te lewe aan die woord. O Here, ons wil gehoorsaam wees. Ons wil U groot maak. Ons wil hê as ander mense met ons in aanraking kom, dat hulle nie van my sal leer ken of hoe wonderlik ek is, of hoe intellektueel ek is, of hoe atleties ek is, of hoe mooi ek is, of hoe slim is ek nie. Maar dat elke persoon wat in my teenwoordigheid sal kom, sal ervaar, my lewe is Christus, en die sterwe is 'n wins. Mag ons U groot maak in alles, deur die werking van die Heilige Gees met krag in ons lewens. Amen.